Liewe gemeente, genade, barmhartigheid, vrede en liefde word julle geskenk van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Ons Vader in die hemel, ons dankie dat ons op hierdie pragtige Sondag so by mekaar mag wees as gemeente, met familie en vriende, dat ons die doop kan kom meeleef, dat ons kan saam sing, dat ons kan na u woord luister, dat ons kan leer hoe om u te dien op die manier wat u vir ons voorskryf in u woord. En daarom sê ons vir u dankie dat ons elke week hierdie wonderlike geleenthede het waar ons op 'n feestelike manier as gemeentelede, as gelowiges saam voor u kan verskyn. Ja, ons weet dat u deur die Gees in elkeen van ons harte woon, dat u nie woon in geboue wat deur mense gemaak is nie, maar u sê ook daar waar 2 of 3 in u naam by mekaar is, daar is u op 'n spesiale manier teenwoordig. En so weet ons dat u ook hier is en dat ons u in gees en in waarheid wil aanbid, want u is die heilige God. U is gans anders as enigiets anders in die skepping, want u is nie geskep nie. U is van die begin tot die einde, u is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. U is alles. En daarom buig ons in aanbidding voor u, Here, onse God. Ons wil graag onsself as 'n gemeente vir hierdie jaar wat voorlê aan u opdra. Here, ons soek regtig na die koms van u koninkryk, dat die koninkryk vergestalting sal vind, prakties sal word hier in ons gemeente. En gee vir ons daarom die genade dat elkeen van ons so sal besig wees, dat u koningskap uit ons optrede sal blyk, uit ons as 'n gemeente gesamentlik, maar ook elkeen van ons individueel. En waar ons nou gehoor het van moeilike tye wat dalk voorlê, is ons gebed, Here, dat u vir ons 'n gees van sagmoedigheid en verootmoediging sal gee, dat ons met ootmoed hierdie saak sal benader en ook besluite sal neem onder die leiding van die Gees en uit die woord wat tot u eer strek. Ons vra dan so, Here, dat u ook met elke individuele lidmaat sal wees. Ons staan in die begin van 'n nuwe jaar, gee dat ons agendas gerig sal wees op u, terwyl ons bid vir u bewaring in moeilike omstandighede partykeer, maar ook dat ons vreugde sal erken dat dit uit u hand kom. Ons bid vir almal wat oud is en siek is en afgeleef, en besonderlik vir Paul en Gusta in hierdie tyd, vra Here dat u genade wyd sal loop oor hulle en ons. Ons bely ons sondes voor u, maar ons dank u ook dat ons die vryspraak mag hoor, dat Jesus Christus ons verlosser en ons Here is. Hoor en verhoor ons ter wille van hom. Amen. Geliefdes, ek gaan lees uit Kolossense 2. Aangesien julle dus Christus Jesus die Here aangeneem het, bly leef in hom. In hom is julle gewortel en in hom word julle opgebou en versterk in die geloof, soos julle geleer is, terwyl julle oorvloedig is in dankbaarheid. Pas op dat niemand julle meevoer deur 'n filosofie en leë bedrieëry wat gegrond is op menslike tradisie en teorieë oor die kosmiese elemente en nie op Christus nie. Want in hom woon die hele volheid van die liggaam van God uit liggaamlik. En in hom wat hoof is oor elke heerskappy en mag, is julle met hierdie volheid vervul. In hom is julle ook besny. Nie met die besnydenis wat deur mense hande gedoen word nie, maar deur die besnydenis van Christus, waardeur julle sondige bestaan weggeneem is. Omdat julle in die doop saam met hom begrawe is julle ook saam met hom opgewek deur die geloof in die krag van God wat hom uit die dood opgewek het. En hier is ons teksvers. Ja, toe julle dood was as gevolg van julle oortredings en julle sondige aard nog nie weggesny was nie, het hy julle saam met hom lewend gemaak, deurdat hy al ons oortredings vergewe het. Hy het die skuldbewys met sy aanklagte teen ons uitgewis en dit blywend weggeneem, toe hy dit aan die kruis vasgespijker het. Nadat hy hierdeur die gesagvoerders en maghebbers ontwapen het, het hy hulle in die openbaar tot skande gemaak, toe hulle in sy triomftog meegevoer het. Moet dus nie dat iemand julle oordeel oor wat julle eet of drink nie, of oor 'n fees, of 'n nuwe maansfees, of 'n Sabbat nie.
Hierdie dinge is net 'n voorafskaduwing van dit wat aan die kom was, maar die werklikheid is Christus. Moenie dat iemand wat aandring op selfvernedering en die aanbidding van engele en wat hom verdiep in visioene wat hy gesien het, julle van die prys beroof nie. As gevolg van sy sondige aard, dink hy sonder rede baie van homself en hy hou nie vas aan die hoof nie, uit wie die hele liggaam ontwikkel, ondersteunend saamgebind word deur gewrigte en spiere met groeikrag wat van God afkom. So, ons kan seker 'n hele jaar lank preek oor hierdie gedeelte, maar in daai teksgedeelte net die gedagte, julle was dood as gevolg van julle oortredings, maar dit is weggesny deur Christus wat ons lewend gemaak het. Lees vir julle ook net Klaagliedere 3, vers 22. Dit is deur die troue liefde van die Here dat ons nie omgekom het nie. Ja, sy ontferming ken geen einde nie. En aan hierdie woorde, dit is elke oggend weer nuut. Die ontferminge van die Here is elke oggend weer nuut. Groot is die getrouheid. My erfdeel is die Here, sê ek, daarom hoop ek op hom. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Here, ons God, ons het na u woord geluister met groot respek, en ons wil dit hoor en verstaan en toepas in ons lewens. En daarom bid ons dat u deur die Gees hier teenwoordig sal wees, my sal lei, en ons elkeen 'n ontvanklike hart sal gee tot die eer van u naam. Amen. Liewe broer, liewe suster, liewe kind, hoe vaar jy op hierdie oomblik met jou nuwejaarsvoornemens? Is dit nog op koers? Het jy nuwejaarsvoornemens gemaak? Of het jy al byna vergeet van hierdie nuwejaarsvoornemens? Wel, kan sekerlik nie skade doen om nuwejaarsvoornemens te hê nie. Maar ek vind gewoonlik dat dit nie baie lank hou nie. Mense neem allerlei besluite en sê, ek gaan dit doen, dat doen. En binne 'n week het jy vergeet daarvan. Nadat ek hierdie preek geskryf het, wys Donsie vir my op 'n vers in Spreuke 22, is dit nou 24, 22 vers 14 tot 16. Daar staan hierdie woorde, want 'n regverdige sal 7 keer val en opstaan, maar goddeloses kom tot 'n val deur teenspoed. Regverdige, iemand wat in Christus en God sy regverdiging vind, wat die kind van God is, sal 7 keer val. 'n Volheidsgetal. Sal baie keer val, sy hele lewe lank. Maar hy staan elke keer weer op. So as jy nuwejaarsvoornemens gedoen het en dit nie byhou nie, dan kan jy elke dag weer opstaan en nuut begin. Daarom is ek so dankbaar vir wat ek lees in Klaagliedere 3, 22, 24. Dit is deur die troue liefde van die Here dat ons nie omgekom het nie. Ja, sy ontferming ken geen einde nie. En dit is elke môre weer nuut. Elke môre weer nuut. Groot is die getrouheid. My erfdeel is die Here, sê ek. Daarom hoop ek op hom. Jy sien, elke dag van 'n jaar is 'n nuwe geleentheid om in die sekere dinge in jou lewe te verander, om te keer. Hoe kan 'n mens vorentoe gaan as jy nie eers die verlede afgehandel het nie? Daarom so belangrik, elke oggend die genade van die Here is nuut. Elke dag is 'n nuwe dag. Jy neem nie die verlede met jou saam nie. En daar staan in elk geval letterlik in die Hebreëus, vir die wat bietjie Hebreëus ken, gasdee, wat beteken die troue liefdes, meervoud, of die troue goedertierenhede van die Here. Elke oggend is die Here se goedertierenhede daar, sy nuwe gawes, sy nuwe liefde wat hy uitstort oor jou. Dis 'n meervoud, dis 'n opeenstapeling van God se genade, wat elke oggend nuut is in my en jou lewe. Ons begin elke oggend nuut saam met God leef. Nou is daar sekerlik baie van hierdie genades van die Here, wat ons jaarliks en daagliks kan aangryp. Maar ek wil vanoggend aan een van hulle besonderlike aandag gee. En ek glo hierdie een ding is iets wat in tussenpersoonlike verhoudings regtig 'n baie belangrike rol speel. En dit het sy oorsprong in ons verhouding met die Here God self. Waarvan praat ek? Maar daar staan dit al. Ek praat van vergifnis. Ons kan elke dag, maar elkeen onthou hoeveel die Here vir ons afgeskryf het en dat ons daarom 'n heilige verantwoordelikheid het om ander mense se skuld ook af te skryf. En daarom is die tema van die preek:
God se vergifnis omarm ons lewens. Dit begin by God wat ons vergewe en dan kom ons en ons vergewe ook. En ek gaan dit nou verduidelik. Ek seker daarvan dat as jy, broer en suster, enigsins met mense in jou lewe te make kry, jy sal weet hoe seer mense kan maak. Ons almal leef met wonde wat toegedien is deur ons ouers dalk, bewustelik of onbewustelik, deur ons grootouers, deur ons onderwysers, vriende of vriendinne, werkgewers, ons kinders, selfs mede-lidmate, en wie weet wat nog, kan ons almal seer maak. En daardie seer kry, kan ons lewens verander. Dit druk ons te neer, dit tas ons selfbeeld aan, dit neem dikwels ons lewensvreugde weg. En ek is seker, elkeen van ons sou ook baie redes wou vind, waarom ons sulke mense nie kan vergewe nie. En ons wrokke, ons vir onsself sê, jy kan maar met 'n wrok leef teen daai persoon, want hy het jou so seer gemaak, sy het jou so verraai. So, wat gebeur is dat, as mense onskuldenaars is, voel dit vir ons as ons hulle nie vergewe nie, as ons mag het oor hulle, né? Hulle moet regtrap of, dit kan help om beter te voel oor onsself. Het gee vir ons baie keer die reg om selfsugtig te wees. Nou, ek het so seer gekry, nou dink ek net aan myself. Ons kan ook hierdie oortredinge van mense teenoor ons as 'n wapen gebruik in die toekoms om hulle op hulle plek te hou en sê, jy moet onthou wat het jy aangevang, jy moet onthou hoe het jy my seer gemaak, jy moet onthou hoe het jy misgetrap. Dink aan ekse. Maar eintlik, weet jy wat, broer en suster, is dit ons wat self die ergste ly onder onvergewensgesindheid. Ons doen ons eie siel skade aan. Ek wil dit illustreer. Lees onlangs 'n artikel van Paul Tripp, julle weet ek hou van sy goed wat hy skryf, en daarop beskryf hy hoe hy tot 'n besef gekom het van die mag van die afskryf van skuld. En hy gebruik 'n aardse voorbeeld om 'n geestelike waarheid tuis te bring. Hy vertel dat toe hy 'n jong pastoor was in 'n sukkelende gemeente wat nie elke maand sy traktement kon betaal nie, sy vrou swanger was en toe 'n baba gekry het, gekraam het en die baba is gebore. En net toe hulle nou lekker by die huis is met die baba, toe kom die hospitaal se rekening. En dit is 'n massiewe bedrag. En hulle kan dit nie betaal nie. So hulle hele lewe, hulle vreugde oor die baba word weggevreet deur hierdie skuld wat soos 'n swaard bokant hulle hang. Hy sê dan dat weet nie wie van julle ken dit nie, ek was ook 'n jong pastoor op 'n stadium, as die telefoon lui is jy so 'n bietjie bang, want jy weet nou nie, is dit nou mense wat eis vir 'n betaling, of is dit nou 'n skuldinvorderaar wat sê ek gaan jou bene kom breek, wat is dit? So hy sê hy was maar so half bang om die telefoon te antwoord. Maar as die telefoon dan lui, dan sê hy, ek besef, ek moet antwoord, ek kan nie wegvlug nie. En hy antwoord die foon en dis die hospitaal, inderdaad. En hy sê, in plaas van 'n kwaai stem aan die ander kant, sê meneer Tripp, jy weet, ons het na jou rekening gekyk en ons besef, jy kwalifiseer vir 'n subsidie van die staat af. Jou skuld is afgeskryf, jou rekening is skoon by die hospitaal. Hy vertel dat daar is hierdie aanvanklike vreugde van hierdie ding wat op hierdie oomblik weggeneem is. Maar toe hy en sy vrou so 'n bietjie gaan dink, besef hulle maar hierdie ding het 'n implikasie vir die res van ons lewe, want ons sou die res van ons lewe aangegaan het onder hierdie wolk van skuld. So nou is ons vrygemaak daarvan. Ons kan eintlik elke dag nuut begin om saam met die Here vorentoe te gaan. Hulle toekoms verander in 'n oogwink omdat hulle skuld afgeskryf is. En jy sien, dis hoe dit met ons gaan as ons besef wat dit beteken dat die Here sê dat ons skuld by hom afgeskryf is. Dit is ten volle betaal, ons skuld voor die Here. Dit maak ons vry vir die oomblik, maak ons vry vir die toekoms. Daarom het ons gelees in Kolossense 2. Toe julle dood was, as gevolg van julle oortredings, en julle sondige aard nog nie weggesny was nie, toe hulle nog nie in Christus was nie, het hy
julle saam met hom lewend gemaak, deurdat hy al ons oortredings vergewe het. Hy het die skuldbewys met sy aanklagte teen ons uitgewis, dit blywend weggeneem, toe hy dit aan die kruis vasgespijker het. Verstaan julle die beeld? Sê, toe Jesus daar aan die kruis gehang het, het hy as het ware 'n hamer en spyker gevat, en saam met hom daarso het hy my skuldbrief saam met hom gekruisig. My skuld is op hom geneem. So daarom, broer en suster, telkens as ons onthou hoeveel die Here ons vergewe het, kan ons besef hoe nodig ons het om ander mense ook te vergewe. Niemand sê dat dit maklik is nie. Niemand sê dat dit maklik is nie. Dit impliseer nie dat die mense wat aan jou verskuldig is nie. Dat beteken nie dat ons probeer sê, maar mense het jou nie seer gemaak nie, en maak asof mense jou nie seer gemaak het nie. Niemand minimaliseer jou swaar en jou seer nie. Maar op dieselfde manier moet ons ook nie ons eie skuld voor die Here minimaliseer nie. Ons is sondaars. Ons verdien die hel. Ons moet innerweet dat ons totaal van God vervreem was. Ons was dood vir alle praktiese doeleindes. Maar ons is lewend gemaak. Ons skuld is afgeskryf. Miskien kan ons 'n besef vorm van hoeveel die Here ons kwytgeskeld het, as ons net aan die 10de gebod dink. Ek het nou daarvan gepraat, wat sê, jy mag nie jou naaste sy huis begeer nie, mag nie jou naaste sy vrou begeer nie, sy diensknegt of sy diensmaagd, sy os of sy esel of iets wat van jou naaste is. Nou onthou jy mos, ons het nou net gesê, het gaan ons nie hier daaroor dat daar iets in jou lewe is wat jy begeer in die sin dat jy het graag wou gehad het nie, maar het wys terug na die vorige 9 gebooie. Dit is soos die Heidelbergse Katekismus het vir ons sê, wat eis die 10de gebod van ons, selfs die geringste begeerte of gedagte teen enige gebod van God, mag nooit in ons hart opkom nie. Nou weet ek nie van jou nie, maar ek ken myself. En daar is geen manier waarop ek myself voor die Here hoogmoedig kan hou, of myself kan aanbeveel nie. Maar dit weet ek, toe Jesus aan die kruis gehang het hy my skuldbrief saam met hom daar op die kruis vasgespijker, omdat ek dood was, as gevolg van my oortredings. My sonde het soos 'n meulsteen om my gehang. My sonde het soos 'n meulsteen om my gehang. My verlede, my hede en my toekoms was daardeur beheers. Dit het gemaak dat ek elke oomblik in vrees geleef het, soos wat jy vrees vir die skuldeisers wat in jou deur klop. Net 'n miljoen maal erger as jy dink, God gaan aan jou deur kom klop. Vrees vir God se oordeel. Maar nou is ek vry. Nou kan ek weer asemhaal. En 'n mens moet hierdie teksgedeelte ook baie mooi lees, né? Het jy opgelees? Let in vers 13, daar staan, deurdat hy al ons oortredinge vergewe. Al ons oortredinge. Nie party nie. Nie net die wat nie so erg is nie. Alles. Daar bly nie 'n tertseltjie skuld voor die Here oor nie. En as gevolg van hierdie vergifnis is dit dat hy julle saam met hom lewend gemaak het. Jy lewe, broer en suster. Jy is nie meer in die dood nie. Jy lewe, jy's nuut. Jou verlede, jou hede, toekoms en alles is vry, sodat jy die toekoms kan ingaan as 'n skuldlose mens. Jy kan weer lewe. En dis dan, geliefdes, as ons hierdie besef het van hoe die Here ons skuld afgeskryf het, dat ons kan begin verstaan dat die Here van ons verwag om te vergewe soos hy. Onthou julle wat het Jesus geleer, Matteus 7, om te bid? Hy sê, vergewe ons oortredinge, soos ons ook vergewe die wat teenoor ons oortree. En 2 versies verder sê die Here Jesus hierdie verskriklike ding. As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle vergewe. Maar as julle hulle nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. Is 'n verskriklike woord. Dis verskriklik, want dan staan ons onder die oordeel van God. Jy sien, as ons vrygemaak is van die toekoms wat soos 'n swaard oor ons gehang het, dan het ons op grond van God se groot barmhartighede ook nodig om 'n swaard van veroordeling weg te neem oor ander mense wat ons die mag het om oor hulle te hou. En hierdie vergifnis, broer en suster, gaan dikwels ten spyte van die ander een.
Dit is nie omdat hy of sy soveel berou het, of so jammer is, of om verskoning vra nie, maar eenvoudig, omdat jy weet hoeveel God jou vergewe het, daarom vergewe jy. Eintlik is hier 'n wonderlike ding wat gesê word, ook in die teks, in vers 13, waar die woord vergifnis of vergifnis gebruik word. Die wat bietjie Grieks ken sal weet, die woord, die Griekse woord is charizomai, en dis etymologies verwant aan charis. Charis is 'n woord vir 'n geskenk. So as jy charismaties is, dan het jy geskenke van die Here gekry. Ons is almal charismaties in daai sin. Ons het gawes van die Here afgekry. Charis. Maar as jy charizomai, dan beteken jy bestou. Wat is die woord? Jy gee ook 'n geskenk aan iemand anders. Soos vergifnis. Broer en suster, 'n geskenk, 'n vrye, iets uit jou vrye wil, wat jy aan ander mense gee. Dis 'n geskenk. Geskenke word nie verdien nie. Geskenke word net gegee, omdat daar liefde is. Dis geen wonder nie, broer en suster, dat die Here aandring daarop, dat ons ander mense sal vergewe. En as jy enigstens daaroor twyfel, vra ek vir jou om saam met my te blaai na Matteus 18 toe, en ek gaan dit nie lees nie, ek gaan vir jou sê, daar word vertel van 'n koning, wat iemand gehad het, wat vir hom gewerk het. En hierdie persoon moes die wins van die besigheid vir die koning afdra. En toe dit tyd word om die wins af te dra, het die man gesê, ek kan nie nou betaal nie, geef my net kans om af te betaal. En toe sê die koning, ek gaan nie vir jou kans gee nie, ek skryf dit af. Klaar, dis God wat hy met ons doen. En dan gaan daai man uit en hy kry iemand anders wat hom 'n paar rand skuld, en hy sê, jy moet nou betaal. En hy sê, ek kan nie, gee my net uitstel. Hy sê, nee, ek gaan jou nie uitstel gee nie, jy gaan tronk toe, totdat jy alles betaal het. En as jy enigstens twyfel oor hoe ernstig die Here oor die saak is, lees ons Matteus 18, die koning het hom laat haal, en dis nou God, né? Die koning het hom laat haal en vir hom gesê, jou skurk, al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf, omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou mede-amptenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend, en hom oorgegee om gemartel te word, tot hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met jou maak, as elkeen nie sy broer van harte vergewe nie. Jy weet, Jesus leer ons mos, alles wat jy wil hê mense aan jou moet doen, moet jy ook aan hulle doen. Ons wil graag hê, mense moet ons vergewe, as ons oortree. Hulle moet maar oorsien. Dan moet ons dit aan ander ook doen. En wanneer ons teenoor mense oortree, wanneer mense teenoor ons oortree, het ons soms die geneigtheid om sommer terselfdertyd aanklaer, regter en tronkbewaarder oor daardie persoon wil wees. Ons is inderdaad baie beter met die aanwys van ander se sondes as ons eie. Maar ek wil my skulde by die Here afgeskryf hê, dan moet ek ook dit aan ander doen. Dis nie maklik nie, maar die opbrengs, die wins is so groot, as jy hierdie stap eers geneem het. So, dalk het jy 'n nuwejaarsvoorneme, of dalk het jy elke dag nodig om 'n nuwe besluit te neem, maar dink net aan die wins van vergifnis, wat jy uitdeel elke dag, dalk teenoor jou huweliksmaat, want huweliksmaats kan mekaar seermaak. Huweliksmaats ken jou naderhand so goed, dat hulle weet hoe om die mes, waar om die mes in te steek. Hulle weet presies om die mes te draai, sodat jy op jou seerste sal kry. Maar as ons kan vergewe, word die liefde herstel. Nie talm op die verlede nie. Of, dink aan jou gesin, jou kinders, jou familie, ooms, niggies, neefs, tannies, oupas, oumas. Jy moet hulle vergewe. Dit maak jou vry. Wat van 'n buurman, wat jou hond met 'n klip gegooi het, of jou aangegee het oor 'n ongeoorloofde bouery, of wat ook al, of jy lawaai op jou erf, wat ook al. Vergewe. Dink aan vriende, wat jou vriendskap verraai het. Dink aan medegelowiges, medelidmate. Partykeer kan medelidmate ons seermaak, kan voel dat ons verraai.
Maar as jy vergifnis gee, kan jy en hy weer voluit deel wees van die gemeente. Ons kan so aanhou met die voorbeelde, maar geliefdes, ek vra vir jou om vir een oomblik na te dink bietjie, wie is jou grootste skuldenaar? Wie is die mens wat jou die seerste maak? Wie is die mens teenoor wie jy nog 'n wrok het? Wie is die persoon wat, as jy aan daai persoon dink, jy nog, dink vir 'n oomblik, wie is daai persoon in jou lewe? Weet jy hom? Onthou jy hom of haar? Right. Neem die besluit om te vergewe. Neem daai besluit nou, voor die Here. As dit moeilik is, onthou hoeveel jy vergewe is. Wees dan vrygewig met jou vergifnis aan ander. En weet, elke dag is die Here se ontfermings niet oor jou. Gee dit ook vrylik aan almal. Hoe kan jy vorentoe gaan, broer en suster, as jy nie eers die verlede afhandel nie? Mag God ons genadig wees. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Ons troue Vader in die hemel, ons dankie vir hierdie woord. Baie ernstige woord eintlik, maar 'n woord op sy tyd. Want ons word seer gemaak, ons word benadeel in hierdie wêreld. Maar dankie dat u genade elke dag nuut is oor ons. En gee dat ons ook daardie genade aan mense sal uitdeel wat ons te nakom. Ons bid so in Jesus se naam. Amen. Geliefde gemeente, ontvang die seën van die Here en gaan daarmee in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou bewaar. Die Here sal sy teenwoordigheid vir jou wys en jou genadig wees. Die Here sal in sy teenwoordigheid oor jou regeer en jou sy vrede gee.